Jesus uit die dood opgestaan het, het hy in die loop van 40 dae aan baie mense verskyn en duidelike bewyse gegee dat hy weer lewe. Ook aan die disippels het hy verskyn en met hulle gepraat oor die koninkryk van God. Terwyl hy 'n keer saam met hulle geëet het, het hy hulle beveel: Moenie van die stad af weggaan nie, maar bly wag op die geskenk wat God aan julle beloof het. Johannes die Doper het julle met water gedoop, maar julle sal binnekort met die Heilige Gees gedoop word. Die Heilige Gees sal julle krag gee om my getuies te wees tot aan die uithoeke van die wêreld. Net nadat hy dit gesê het, het hy voor hulle oë opgestyg en in 'n wolk verdwyn, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hulle nog so kyk, het daar skielik twee engele in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: Waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgestyg het, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Die disippels het toe teruggegaan en gewag vir die geskenk wat beloof is. 10 dae later, toe hulle op een plek saam was, was daar skielik 'n geluid soos 'n geweldige stormwind, en dit het die hele huis waarin hulle was vol gemaak. Terwyl hulle rondom hulle kyk, het hulle iets soos 'n vlam vuur bo elkeen se kop gesien. Almal is met die Heilige Gees vervul en het in tale begin praat wat hulle nie vroeër in kon praat nie. Dit het so 'n deurmekaarspel afgegee dat 'n groot skare saamgedrom het rondom die huis. Die van hulle wat van ander lande afgekom het, het nie verstaan hoe elkeen in sy eie taal kon hoor van die wonderlike dinge wat God gedoen het nie. Maar ander onder die skare het die disippels gespot en gesê: Hulle is dronk. Uiteindelik staan Petrus op om iets te sê. Hy verduidelik dat die disippels nie dronk is nie, maar dat hulle die krag van God se Gees gekry het. Hy vertel hulle hoe Jesus gelewe het, hoe hy aan die kruis doodgemaak is, maar dat hy weer lewendig geword het. Hy daag hulle uit om weg te draai van al die verkeerde dinge wat hulle doen en om Jesus te vertrou. Daardie dag het 3000 mense besluit om Jesus te volg. Hierdie nuwe volgelinge van Jesus het amper elke dag saam geëet en saam gebid. Ongelooflike dinge het onder hulle gebeur. Party mense het selfs gesond geword van hulle siektes. Ander het al hulle besittings verkoop en dit vir arme mense gegee. Al hoe meer en meer mense het gelowe geword.